Ek wil vra dat julle na Johannes hoofstuk 17 toe blaai. En ek weet, ek het al verskeie kere uit Johannes 17 gepreek, is nie die eerste keer nie, en ek gaan verseker nie die laaste keer wees nie. In hierdie gedeelte gaan oor Johannes se gebed vir die disippels. En daardie gebed strek tot en met vandag toe. Daardie gebed het nie 'n afsnypunt gehad nie, maar is vandag nog net so relevant. Ek gaan net enkele verse lees, maar ek wil vir julle vra, wil julle nie as julle terug gaan huis toe, gaan lees die hele Johannes 17. Gaan lees dit stadig deur. Vat 'n pen en merk dit waar God, wat God vir jou wys in daardie gedeelte. Dit spreek tot 'n mens. En my vraag vir môre aan u, Jesus se gebed vir die disippels. Is jy 'n disipel? Is jy 'n disipel? En ek sal weer by afsluiting weer terugkom na die vraag toe om te vra, is jy 'n disipel? Ek wil net vers 6 en 7 en dan 20 tot 23 lees. Hy sê, ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom. Vers 20. Ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Dat almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees net soos ons een is. Ek en hulle en u en my. Sodat hulle volkome een kan wees. En dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefgehad het. Net soos u my lief gehad het, net tot daar. Jesus se gebed. Is ook hier vir ons vandag. Die wêreld waarin ek en jy bly, is 'n wêreld waarin die bose magte teenwoordig is en waarteen die kinders van God 'n stryd het. En dat hierdie stryd is voortdurend tussen die magte van die duisternis en God se magte. En dis hier waar ek en jy ter sprake kom. En dat ons kan weet die wêreld waarin ons is, is nie 'n maklike wêreld nie. Gisteraand te volgend was daar 'n berig wat sê dat ISIS het 'n hospitaal binnengeval en 20 mense doodgemaak. 'N Klomp gevange geneem. Hierdie stryd gaan so wees totdat die Here Jesus terugkom. Mense het hulle lewens verloor. Midde van dit is die getuienis dat die kerk van die Here Jesus die vinnigste groei in Irak op hierdie moment in die wêreld. Midde in vervolging. By ons intedeel is die teenoorgestelde waar. Rian van Heerden kan sy uitspraak op
jacaranda gebruik wat hy as 'n podium gebruik om sy eie gemors in ons ore af te stort en God af te kraak. Wie van u het al mega boer gekyk? Die aanbieder van mega boer sê dat God en Christus is brein dood. Mense wat dink hulle is iets, begin dink hulle is God. En hulle kan uitsprake maak oor God. Ek wil vir u sê dat hulle sal God se oordeel nie vryspring tensy hulle beleef dit wat Eddie beleef het, waar hulle by 'n punt kom waar hulle sê, Here, vergewe my vir wat ek gedoen het en wat ek gesê het. Daar is vergifnis vir enigeen wat by daardie punt in sy lewe kom en sê, Here, vergewe my. Dit is die stryd waarin ek en jy staan. En hierdie stryd sal deur die bose magte gedryf word wat haat dit wat God doen. Ons kan oor die Bybel debatteer en 'n debat voer. Maar oor dit wat God in Eddie se lewe gedoen het, kan ek en jy nie argumenteer nie. Dit wat God in jou lewe doen, dit wat God in my lewe doen, is 'n getuienis wat God vir ons gee. En dan is my vraag vir môre aan u. As ek net hier staan en ek sê vir julle, wat het God 27 jaar terug in my lewe gedoen? En daar het niks van daar tot en met vanoggend gebeur nie. Is daar 'n getuienis? Is dit nie soos die een wat die talente gekry het en die talente, een het die talente gebruik en die ander het die een talent wat hy gekry het, hy gaan begrawe. Want dan het jy daardie talent gaan begrawe as jy nie kan getuig oor wat God in jou lewe mee besig is, wat is hy besig om vir jou te sê, wat is hy besig om jou lewe te vermag nie. Ons het nodig om in 'n verhouding met God te staan en op so 'n mate dat ons hoor wat God vir ons sê. Ek wil vir julle kom aanmoedig om stil te word en te hoor wat sê God vir jou. En daar gaan baie dae wees wat jy uit jou binnekamer uit wegstap en voel maar, ek het niks gehoor vanmôre nie. God het nie met my gepraat vanmôre nie. En dan wil ek vir jou sê, wees geduldig. God sal met jou praat. As jy 'n hart agter God aan het, as jy na God soek, God sê in sy woord, ek sal my deur jou laat vind. Soek en jy sal my vind. Verskeie te verse in die Bybel waar God sê, ek sal bemoeienis maak, ek sal ingryp, ek sal jou nie alleen laat nie. Maar daar's 'n tree van my en van u kant af wat ons moet sê, ons het nodig om na God te soek. Ons het nodig om in ons programme tyd te maak om tyd vir God in te ruim. Ons programme het nie tyd vir God nie. Dit is ons nou sommer net met mekaar eerlik is vanmôre. Ek het genoeg goed om my besig te hou om nie in die oggend tyd met God te spandeer nie. En ek as die Here, U weet dat ek vir U werk. Is nie waaroor dit gaan nie. Ons het nodig om te gaan sit en te luister, wat sê God vir ons? Wat sê God vir my? Wat sê God vir my lewe? Neem dat ek 'n predikant is, nou het ek nie nodig om te luister nie. Ek het juist dan nodig om te luister. En ek wil vir julle kom aanmoedig, dat ons mekaar se hande vat, en dat ons hoor wat sê God vir ons,
God praat nie net met my oor hierdie gemeente nie. Hy praat ook met u. Ons is nie 'n groot gemeente nie. Ons het nie nodig om 'n groot gemeente te wees om God te sien werk nie. Hierdie gemeente se getuienis strek baie wyd en baie ver. En ek is trots op hierdie gemeente. En as ek dit sê, dan is dit nie oor die gebou nie. Dit is oor die mense wat vanmôre in die banke sit waarop ek trots is. En dan kom ons terug na die skrifgedeelte toe. Dis 10 dinge wat God en wat Christus in hierdie 12 mense se lewens gedoen het. En daar's daar 7 dinge waarvoor hy gebid het. Die eerste ding wat hy gedoen het, ek het u naam aan hulle geopenbaar. Jesus het God aan die disippels geopenbaar. Vers 6 sê, ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het nie saam met Christus uit die hemel uitgekom nie. Dit was mense soos wat ek en jy van is, maar Jesus het hom so aan hulle geopenbaar dat hulle God in hom gesien het. Ek het met julle baie lank daaroor staan en gesels. Maar net dit bring 'n verantwoordelikheid by my en u neer, want ek en jy is die advertensie van Christus. Ons is die advertensie van die kerk. Mense kyk na my. Mense wat in die wêreld is, lees nie die Bybel nie. Hulle kyk na julle en hulle kyk na my en hulle kyk wat ons doen. Christus het God geopenbaar, so ek en jy het 'n verantwoordelikheid om Christus teenoor ons medemens te openbaar. Dit impliseer dat ek so sal lewe dat hulle Jesus in my lewe sal raak sien. Nie per geleentheid nie. Of nie wanneer die gehoor dit toelaat dat ek so kan wees, want baie keer bepaalde gehoor ook optree, né? Eddie, jy het vir ons daarvan vertel hierso. Ek en jy moet van so hard wees dat ongeag die gehoor waarin ons instap, dat ons 'n verskil maak omdat ons Christus kom openbaar, nie omdat ons Christus is nie. Ons kom openbaar om dit wat in ons lewens gedoen het en ons vertel mense daarvan. Tweede ding, sê Jesus, hulle het aan u behoort. Wat sê hy daar? Is God nie die skepper van mense nie? Van ons. So die mens behoort aan God, en dit sê nou nie almal is gered nie, asseblief nie. Ook hier kan ons 'n lang debat voer oor dit heen, en selfs oor die uitverkiesing, dis nie waaroor dit gaan nie. Vers 6 sê weer, hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle woord het u woord bewaar, en hulle het u woord bewaar. God het mense aan hom kom toevertrou, daardie mense het die woord gevat, dit in haar te bewaar. As Jesus nie met hulle sou gepraat het nie, wat het met hulle gebeur? Net aangegaan soos wat laat gegaan het. Ne? Kan ons sien die implikasie of die impak daarvan om Christus aan mense te openbaar? God bring iemand oor jou pad, sodat jy met daardie persoon kan praat. En dat jy hom aan Christus kan voorstel. Ons het nodig om te sê, Here, help vir ons. Vers 8 sê daar vir ons,
want die woord wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee. Die woord wat God aan u gegee het, aan wie het u dit gegee? Hoor wat hy die gesê het vanmorgen. Hy het vir hulle die verhaal van Jesus vertel, maar hulle nooit uitgedaag, ken julle Jesus nie. Arbeiders en oes, disciples, dit alles werk saam. Vierde punt, hulle het geglo dat Jesus van God kom, omdat Jesus God aan hulle geopenbaar het, het hulle besef, hier is iets groter wat gebeur het, as wat hulle kan verstaan. En weet julle, julle kan vers 7, vers 8, vers 25 gaan lees. Vers 25 sê, regverdige Vader, al het die wereld u nie geken nie, toch het ek u geken. Die wereld waarin ek en jy bly, ken Jesus nie, en wil Jesus nie ken nie. Dan gaan hy verder. En hulle het hier, en hulle hier het erken, dat hy my gestuur het, so deur sy getuienis, deur sy optrede, het hulle erken, dat God Jesus gestuur het. Kan ons sien wat God in hierdie mense sy lewens gedoen het? En dan vers 14, en die wereld het hulle omarm en hulle baie lief gehad. Lekker, ne? Dis wat my Bybel sê, wat staan aan julle Bybel sê? Vers 14 sê, ek het hulle die woord gegee, en die wereld het hulle gehaat. Omdat hulle nie van die wereld is nie. Net soos wat ek nie van die wereld is nie. Omdat ek en jy een getuienis van wedergeboorte dra, sê nie dat die wereld gaan ons aanhang en mal wees oor ons nie, want jy gaan inmeng met iemand se dringtyd. Jy gaan inmeng in die kring van spotters en wat hulle van se praat, tensy jy stil bly en dat hulle aangaan. Iemand het op 'n dag gesê, hy het gaan golf speel, en soos dat hy golf speel, was op predikant gewees, het die ou verskriklik gevloek, en skielik sê, oh, jy is mys op predikant, ek sal nie weer voor jou vloek nie, en die predikant het van hom sê, man, as jy die guts het om voor my te vloek, is fijn, doen dit, wat erger is, jy die guts om voor God te vloek, en daarvoor moet jy man wees. Sesde punt. Hulle is nie van die wereld, soos ek nie van die wereld is nie. Hy het iets plaasgevind in hierdie disciples se lewens. En omdat hy iets plaasgevind het, en dan, hy sal nou by Judas kom. Hy het iets plaasgevind, en daarom is hulle nie meer van hierdie wereld nie. Ewige lewe begin nie die dag as ek en jy sterf nie. Ewige lewe begin by 'n punt soos waar hy die sy lewe vir die Here gegee het, maar dis nie die eindbestemming nie, dis die vertrekpunt. Waar ek en jy begin om op pad met God te stap en toe te laat dat God in ons lewens in te spreek en toe te laat dat ons begin om tyd met God te spandeer, 'n heilige lewenswandel te begin beoefen.
'n Christen is nie net iemand wat op 'n Sondagoggend in die kerk sit en van Maandag tot Saterdag gaan hy saam met die wêreld nie. 'n Christen se lewe is van Maandag tot Saterdag dieselfde. Ons wil dit maklik maak vir mense om die pad van God te stap. In die kerk wil Sondag akkommodeer om mense in die banke te kry, die banke vol te maak. Mense, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan daaroor dat mense pad met God stap. Dat mense erns met God maak. Hulle is nie van die wêreld, soos ek nie van die wêreld is nie. Ek en jy behoort nie van die wêreld te wees nie. Ons behoort nie. En dan sê hy vir ons verder, ek bid nie dat jy hulle wegneem uit hierdie wêreld uit nie. As elkeen wat gered word, weggeneem word uit hierdie wêreld, wie bly oor? Ongelowig is. Dit sê vir my dat God het 'n plan met my en jou lewe terwyl ons hier op aarde is. Vers 16. Hulle is nie van die wêreld nie. Net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek hulle ook in die wêreld ingestuur. Ek en jy het nodig om in te gaan en 'n impak en 'n verskil te gaan maak. Ek weet as mense weet jy is die dominee, dan verander die gesprek voor jy by hulle kom. En dis 'n negatief. Ek het 1 jaar, het ek vir my swaar gaan help oes te inry. Dit was ek op kweekskool. Desember maand. En niemand het geweet wat ek doen. En so het ek by die vragmotor 2 keer 'n dag by die silo aangekom. Toe die een man wat die gradering doen naderhand vir my gevra, wat doen jy? En ek het vir hom gesê wat ek doen. Die volgende moment was dit soos 'n veldbrand. En ek het weer een dag aangekom en sê, Jesus, wil jy nie volgende jaar weer kom, maar dan kom sit jy net hier by my in die kantoor. Want as jy hier is, vloek hulle nie. Sien waaroor dit gaan nie, mense. Help my, ek is 'n Christen en ek vloek uit die stof staan. God neem ons nie uit hierdie wêreld weg nie, omdat hy 'n plan het met ons. Omdat hy ons wil gebruik. Elkeen van julle. God het homself in hierdie disippels verheerlik, is die 7de punt. In vers 10, julle kan net onthou dat alles wat myne is, is Uwe, en wat Uwe is, is myne, en ek is in hulle verheerlik. God het nodig om in my en in jou lewe verheerlik te word. Leef ek so, dat God in my die lewe verheerlik is? Dis my vraag vanmôre aan u. En weet jy, jy hoef net in jouself te antwoord vanmôre, nie aan enigiemand anderster nie. Hulle wat u my gegee het, is die 8de punt. Hulle wat u my gegee het, dis die enigste punt wat 7 keer in hierdie hoofstuk herhaal word. Elke keer bring hy terug na die wat God vir hom gegee het. Disipelmaking. Kan God iemand in jou sorg toevertrou en gaan jy 'n pad met daardie persoon stap om hom die weg van die Here Jesus te verduidelik en hom op te tel dat hy weer verantwoordelikheid vir iemand anders se lewe kan neem? Ek en jy is veronderstel
As ons die pad van God stap en as ons 'n getuienis van redding het, het ons nodig om disippels van Jesus te word. En dis nie omdat ek 'n kursus gedoen het omdat ek nou 'n disipel is nie, maar is omdat ek so lewe dat God in my verheerlik kan word en dat ek verantwoordelikheid en 'n mentor vir iemand anderster kan wees en dit kan aanvaar en dit so doen. Negende punt is in vers 2 en 3. Soos u hom mag oor die vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Dat hulle u ken. En die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Is deel van disipel wees. Is die kwalifikasie om 'n disipel te wees, dat jy God ken. Die laaste punt is dat hulle nie verlore gaan nie. In vers 12 verwys hy daarna, hy sê, toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle in u naam bewaar. Oor die wat u my gegee het, het ek gewaak. En nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, soos die skrif, sodat die skrif vervul sou word, en ons weet dit was Judas Iskariot. Hy sê, dis die 10 punte wat ek en jy vanmôre kan gaan sit en sê, Here, waar pas ek in hierdie 10 punte in? Is dit deel van my lewe? Christenskap is nie 'n opsionele ekstra nie. As jy die Here Jesus aanvaar het net om hemel toe te gaan, dan wil ek vanmôre vir jou sê, is jy 'n arm Christen? Daar is meer in Christenskap as om net te wil weet dat ek gaan nie hel toe nie. Daar is 7 punte waarvoor Jesus vir hulle gebid het. Bewaar hulle van die bose. Ons het nodig om dit vir mekaar te bid. Bewaar hulle van die bose. Eenheid onder die gelowiges. En hoeveel kerke sit daar en is daar 'n hewige bekleiery in gemeentes? Geskinder en tweedrag in gemeentes, God sê dat daar eenheid sal wees. Eensgesindheid, omdat ons die God dien, wat in elkeen se hart kan kom inspreek en ons kan kom verander. Die derde punt, dat die disippels die blydskap van die Here Jesus in harte sal hê. Gaan stap af in die straat. Gaan kyk die mense wat so sleg lyk. Hulle gaan vir jou sê hulle is Christene. As hulle my nie glo nie, gaan probeer dit. Ek en jy het nodig om oor te loop hier in die binnenkant. En wat ons hier in die hart van oorloop, sal ons hier buitenkant van oorloop. Daar sal 'n opgewondenheid in ons hart wees, omdat ons God dien, omdat ons 'n kind van God is, omdat ons weet, ons kan vandag sterf, ons gaan uit die Here Jesus toe. Kom ons bid vir mekaar, dat ons die vreugde van die Here Jesus in ons lewens sal hê. Die vierde punt, dat ons heilig en afgesonder sal lewe. Wat? Dit sê nie, asseblief gaan bly in 'n klooster een kant en moenie met die wêreld kennis maak nie. Dis nie wat dit sê daar nie. Afgesonder vir Christus. Dit ben ek leef 'n heilige lewe, omdat ek afgesonder is vir Christus. Dit maak 'n verskil. Vyfde punt. Dat die wêreld die liefde van Christus in ons lewens sal raak sien. Daaraan sal hulle weet dat ons hom ken. Sesde, dat ek en jy herenig sal word met God. In vers 24 praat daarvan, Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het, omdat u my liefgehad het voor die grondlegging van die wêreld. Dit is Christus se begeerte, dat ons saam met hom in die hemel sal wees.
Hoeveel keer het ek al gesê, as ons eendag in die hemel kom, en ons sien mekaar nie daar nie, dan moet ons weet, hier, een fout gegaan. Het goed skeef geloof. Of as julle dan kom en julle sien my nie daar nie, wat dan? Omgekeerd ook, as ek daar kom en ek sien julle nie daar nie. Dit sal hartseer dag wees. Die laaste punt, dat ons die heerlijkheid van die Here sal aanskou. Is jy een disipel? En as jy vanmorgen kan sê, ek weet, maar ek is nie goed daar nie. Dan is vanmorgen die punt waarby jy kan begin, om te sê, Here, help vir my om daar te kom. Dis nooit te laat om te begin nie. Nooit. Hierdie is ook Jesus' gebed vir my en vir jy. Here, kom raak ons aan. Die kerk sukkel om vlug om programme daar te stel, om mense te leer en te onderrig, om disipels te wees en disipelmakers te wees. Intussentyd is dit net een spontane uitvloei van om Christus te dien en dit so te dien dat ons ander mense met ons kan saamvat. Is ons bereid om te sê, Here, hier is ek, gebruik my vandag, of begin my vandag gebruik. Ek wil vir u sê, dan gaan ons herleving sien. Want dan stap ek en jy uit en ons gaan maak een verskil. Waar ek bly, waar ek werk, waar ek my kruideniersware gaan koop, waar ek in Stellenbosch in een karavaanpark sit en met een jong man onder een boom gaan praat. Dan maak ons een verskil. Ons het hier nodig om te sê, waar begin dit? Dit begint om God met oorgawe te dien. Dit begint om my heilige levenswandel daar te stel. Dit begint deur so te leef dat mense die heerlijkheid van Christus in ons leven sal raak sien. Dit is nie een skande om een fout te maak nie. Maar dit is skande om een fout stil te bly en dit nie te herken nie. En ek wil vir u sê, as ons by dit uitkom, gaan God hierdie gemeente op een krachtige wijze kom gebruik. Maar het begin vanmorgen hier en sê, Heer, as ek sien my, raak vir my vanmorgen aan. Heer, raak vir my op hierdie Pinkster Sondag aan. Help vir my om een verskil te maak en om een impak te maak. Hemel Vader, baie dankie vir hierdie oggend en dankie dat ons by Johannes' gebed kan stilstaan, die gebed wat hy gebid het vir die disciples wat hy aan hom gegee het. En Heer, ek bid dat hy vanmorgen hierdie gebed in ons harte sal kom bere en dat het in ons harte sal leef. En Heere, dat ons so sal leef, dat U in ons levens verheerlik sal word, en dat mense dit sal raak sien. Ek bly dit by U. Heere, U ken vanmorgen elkeen sy hart. Dit is my dame. Heere, ek bid, dat ons vanmorgen sal opstaan, en sê, Heere, begin hier by my vanmorgen. Ek bly dit by U. Ek bid en vraag dit in Jesus' naam.